So ja, dis is R1000, dis 'n R1000 boete. Meneer stop reg voor die hierso, voor die stop jy altyd hier? Nee, altyd nie, Nee. maar Okay, het jy 'n kind in die skool hier so, dan gaan Ja, ons net ek by die skoolfonds sit. Onder watter fund sit ons dit? Jy kan dit onder van die kerk. Van die kerk. Goed. Ja, geen boete wat ek stop. Ja. Ja, die ding is en stop jy gereeld net hierso? Ek het nog nooit hier, dis eers O, is die eerste keer, want anders gaan ons maandeliks vir dit bysit. Maandeliks. Ja, maar meneer, jy maak 'n parkeerplek van die ding. Ek meen, julle ouens vat liberties met bakkies vir al die ouens wat al moet bakkies. Ek gaan jou nou gou terugbel en hierdie ou is besig om my kak te praat hierso. Dankie. Sien, ek wil nou nie met 'n complaint insit nie. Maar praat dan met 'n ordentlik. Ja, maar Ek nie- is hier so om ek het rustig met jou te klein wees. kindertjies, Eerste meneer. keer, ek het ook klein kindertjies. En hulle sal my fire laat gesê ek moet mooi praat met die kliënte. Dan moet jy dit ordentlik doen. Maar julle ouens stop se julle gat, meneer. Ek meen, kyk net hierso hoe stop julle. Ek meen, kyk hierso op die geel lyn hier agter. Kyk net hierso. Jy verstaan wat ek bedoel. En die probleem is as julle so stop, meneer, dan maak julle dit moeilik vir al die ander ouers. Kyk jy pel. Ek en jy moet nou nie met mekaar stry hierso nie, want ek en jy gaan nou, jy's nou besig om my te moer en te maak. Maar ek wil nie, is jy reeds die moer of gaan jy die moer raak, meneer? Ek is klaar de moer en so ek dink is nou beter. Ja, maar as jy die moer raak, wat gebeur dan, meneer? Hæ? Want ek is getrein, meneer. Jy weet, ek loop dalk nou hier rond soos 'n security guard, maar meneer verstaan nie regtig my agtergrond nie. Man, ek gaan vir jou bliksem. Regtig, meneer? Ek het nou klaar gepraat. Maar Ernstig? weet jy, Gaan meneer slaan aan my? ek sal jou donder. Meneer, as jy aan my slaan, nee, weet jy wat gaan gebeur? Wat? Jy gaan eerstens jou plek verloor in die skool met jou kind. Tweedens jy gaan gearresteer word, meneer. Waar? Nee, hier's ander mense hierso. Dink meneer niemand van hierdie mense sien dat jy nou soos Rambo optree nie. En dan die laaste ding. Ja. Ek het cage fighting gedoen. Verstaan meneer? Ek is getrein vir ouens soos jy, nê. Ek rol hulle gewoonlik in bolletjies op en druk hulle terug in 'n Luister my bakkie. pel, ek wil jou nie vandag bliksem nie. So Nee, ek los is vir bly. my in Nee, ek is vrede. baie bly. Los nou Ja. vir my in vrede en gaan doen Ek jou gaan. dinge, verstaan? Ek Sit die gaan. goedjies daar by die skoolfonds. Meneer, maar wees nou maar eerlik, nê, dat jy Ja. dreig net. Jy's nie 'n fighter nie, meneer. Ek kan mos sien jy's nie 'n fighter nie. Kyk, ek kan 'n ou se hande sien of hy 'n fighter Dis is. fyn. Dis fyn. Okay, maar wees nou maar net eerlik. Meneer. Dis dit. Ja. Dankie, Okay, Bella. meneer, Jy kan ek vir jou ietsie wys? Nee, jy was my. My naam is JD, jy's op my prank show. O, ek kan nou net sê, Jesus, jy maak my dom. Moeilik, hè? Ek het jou amper gebliksem. Jy het hom my nou kwaad. Jy was ontstel. Alright, doen my 'n guns. Kyk in daai lens Ja. en sê JD Pranks, jy het Jy my. die pranks, jy het my. Dis nou ja, klaar. Wat het jou laat oorkook? Watter die arrogansie, wat het jou Nee, net jy's arrogant hier Ja. met my, verstaan jy? Ons stop hier elke keer. Ek stop al die daar op die lyne, verstaan jy? Nog ek hier is. Ek gaan stry. High five.